Nogmaals, baie welkom by die nagmaalsdiens, spesifiek my beledenis klaskinders, en die Malan familie wat nou daar in Swede sit, ook vir julle baie, baie speciaal welkom. Ek wil seker julle mis ons al reeds. So die Malans is, wat deel van die klas was, hulle sit al reeds in die buitenland, dis ons maar wat gebeur, ons emigreer in hierdie tyd. Kom ons word stil voor die Here. Aan u wat vir ewig koning is, kom toe al die eer, en al die lof, en al die aanbidding. Amen. Broer, sister, genade en vrede vir jou, dit kom van God ons Vader, wat die baie, baie lief het, en Jesus Christus, onze Here. Kom ons blaai na Jesaja 42. Jesaja 42, ek lees van vers 5 af. So sê God die Here, hoor mooi hierdie woorde, hy wat die hemelkoepel geskep het, en dit oopgespan het. Hy wat die aarde gevorm het, en alles wat het oplever. Hy wat aan al die mense op die aarde die asem gee, die lewe aan alles wat op die aarde is. Ek is die Here. Omdat ek getrou is aan my verbond, het ek jou geroep. Ek hou jou vas. Ek beskerm jou. Ek maak jou my verbond, my volk. Ek is die Here, dit is my naam. Die eer wat my toekom gee, kan geen ander God nie. Die lof wat my toekom, gee ek aan geen gesnede beeld nie. Wat ek vroeger aangekondig het, het plaasgevind. Ek kondig nuwe dinge aan. Voor dit gebeur, laat ek jou reeds daarvan hoor. Tot sover ons skriflesing. Ons het die afgelope tyd gepraat oor die sagte hart van God. Hoor dat hy uiteindelik aarde toe gekom het en om totaal sy hart kom oopskeer het en sy hart vir die mens kom wys. Maar vanoggend bring ons die twee komponente by mekaar. Die almag van God en die sagte hart van God. Binne watter konteks gebeur dit? Die tyd waarin hierdie mense geleef het was die Babyloniese ballingskap. Hulle het alles verloor. Jerusalem, die tempel, het in ruïnes gelê. Hierdie mense se lewens was plat geslaan gewees. En dan kom die Here, dan kondig hy aan dat verandering op pad is. Maar die verandering het tog nie gebeur nie. En dan binne hierdie konteks doen hy twee goed. Hy wys hulle op die God wat alles geskep het. En die tweede wat hy doen is hy sluit 'n verbond en 'n verhouding met die mens. Annemarie, gaan vir die volgende slide toe asseblief. Daai twee tekste. So sê die Here, hy wat die hemelkoepel geskep het, dis wat ek so pas gelees het. Maar kyk nou Romeine 1 vers 29. Van die skepping van die wêreld af, kan 'n mens uit die werke van God duidelik aflei, dat sy krag ewigdurend is, en dat hy waarlik God is. Van die skepping, kan ons die krag van God en die almag van God aflei. Ons gaan twee goed doen. Ons gaan golf speel, en dan kom ons by die hart van God uit. Annemarie, hou vir my daai nie. Hierdie is ons sonnestelsel. Annemarie, bring hom vir my terug. Daai is die son. Daar is die verskillende planete. Daar is die aarde. So as jy na daai aarde daar kyk, en jy sien daai son, dis ons die speelietjie nou gaan speel. Ek is 'n leek op hierdie gebied, ek is 'n kenner nie, maar ek verstaan die vergelyking. Hier in my hand is 'n golfbal. Hierdie golfbal verteenwoordig daai klein planeet aarde, daar waar ons nou is. Die verhouding tussen die planeet aarde en die son, Annemarie, die volgende een, is daai bus. As ek een bal vat, en ek begin om hierdie bal te pak, totdat daai bus vol is, is dit die verhouding tussen die aarde en die son. Maar nou gaan ons 'n bietjie verder. Hier is net die son, Annemarie, die volgende een. As jy klein bietjie verder gaan, daar is die volgende ster, Betelgeuse. Hierdie ster het hulle so pas ontdek, nie so pas nie, maar hulle ken hom van altyd af nie. Nou wat is die verhouding tussen ons planeet aarde en Betelgeuse, die volgende een? Dis die Empire State Gebou in New York.
as ek 6 van hierdie Empire State geboue bo op mekaar pak en ek begin om hierdie golfballe in te pak, dan kom ons eers by daai getal uit. Dis die verhouding tussen ons planeet en Betelgeuse. As ons gedink het dat hierdie 'n ontsettend groot ster is, gaan ons een tree verder, ons kom by die volgende enetjie uit, volgende een. So in die ligruim is die volgende ene, Mousefi. Daar is die ster Mousefi. So as ek een golfbal vat, volgende prentjie, en ek begin om te pak, gaan ek hier die Golden Gate heen en weer moet pak, om die planeet aardes vol te kry. So as ek begin by die planeet aarde, om te sê hoe groot is ten opsigte van die son, die een ster na die ander ster, waar op hierdie stadium die grootste ster wat ontdek het, volgende een, is Canis Majoris. Nou daar is die ster, Canis Majoris, daai klein spikkeltjie daar, is die son. Nou begin jy idee te kry van hoe groot, fenomenaal hierdie skepping is. Kom ons kyk hoe groot is hy, volgende ene. Daai is Texas. As ek 'n golfbal vat en begin te pak, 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 dan gaan ek hierdie plek 22 duim diep moet pak, met golfballe. Ergens waar in hierdie heelal, is die planeet aarde. En ergens waar op hierdie planeet aarde, is Afrika. Ergens waar in Afrika, is Suid-Afrika. Ergens in Suid-Afrika, is Acacia. Ergens in Acacia is daar 'n huis, jy bly daar. Hoe fenomenaal, as ons vanuit die skepping uit, die volgende een. Dis die volgende foto wat hulle geneem het. Daar is die ontploffing wat plaasvind, en daar is die beeld van 'n kruis. Die hemel verkondig die heerlikheid van God. Dis hoe fenomenaal groot die skepping is. Wie het geskep? God het geskep. Hy het twee goed nodig gehad om dit te skep. Die eerste is die vermoë om argitek te wees. Die volgende is die vermoë om ingenieur te wees. Want goed val nie net uit die son uit, uit die lig uit nie. So ergens in die voortyd het God begin beplan, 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 beplan en mettertyd het hy deur sy krag, sy wysheid en sy almag in werking laat tree. Daai planeetjie was klein. In die hele totale sterrestelsel uitspansel is daar net een planeet wat ons tot dusver weet wat lewe het. Suid-Afrika. As God praat oor die toekoms, hy praat oor die destiny, hy praat oor besluite, dan doen hy dit in die konteks van die agtergrond van sy skepingsmag, sy wysheid en sy almag. So 2024 was 'n baie moeilike jaar vir baie van julle. En elkeen het klompie goed gewonder oor hierdie jaar. Was dit 'n goeie jaar, was dit 'n slegte jaar? As God praat vir die toekoms, onderstreep hy eers sy almag, volgende enetjie. Wat doen hierdie skepper God? In hierdie hele totale uitspansel, kon hy hierdie verskillende sterre gaan besoek het. Hy kon al gaan bly het. Hy kon daarvan mense gemaak het. Op die planeet aarde skep hy mense. En wat kom doen hy? Hy kom openbaar sy hart. Hy kom wys vir ons dat hy menslik is, dat hy die liefhebber van mense is, en dat hy God met empathie en sympathie is. Volgende aan Annemarie. Ons skepper God gee aan al die mense op die aarde lewe en asem. Die eerste gedeelte gaan terug na die moederskoot. Besef jy dat voor jou geboortedatum was daar niemand soos jy nie. Jy het nie bestaan nie. Jou pa en jou ma het jou nie guns gedoen nie, deur jou te verwek. Maar weet jy wat hulle het gedoen? Jy is verwek. God het aan jou die lewe gegee. Hierdie lewe het jy een keer, jy het hom nie twee keer nie. Wat jy met jou lewe doen, het 'n bepaalde impak, hoor mooi, op die ewigheid. Jy gaan nooit weer ophou om te bestaan nie. Die oomblik toe jy verwek is in die moederskoot, deur God se wysheid, God se almag, sy ongelooflike vermoë om te skep, het jy 'n wese geword wat ewig bestaan. So julle wat hier voor my sit, julle is youngsters.
En God het al daar met julle fantastiese pad geloop. Maar verstaan een ding mooi, jy gaan nooit weer ophou om te bestaan nie. Jy is geskep om vir die ewigheid te wees. Die dag as jy doodgaan, is maar 'n tydelike skeiding tussen gees en liggaam. By die wederkoms gee God weer lewe, gee weer asem, as ons 'n nuwe opstandingsliggaam gaan hê. En van daardie moment af, is daar geen einde maar twee bestemmings. Die hel, of die ewige lewe op die nuwe aarde en die nuwe skepping. So God het hierdie fenomenale hemelruim geskep, planeet aarde gedoen, en dan kom ons by die tweede punt. Wat doen God in die tweede plek? In die tweede plek, kom bou hy verhoudings. God is nie God van wetmatigheid nie. God is nie God van reëls en regulasies nie. God is God wat verhoudings bou. Ek het nou weer die afgelope naweek gesien met my drie kleinkinders wat hier is. As jy op wette werk in daai huis, is dit chaos. Jy kan nie op wette werk nie. Ek kan nie vir my kind sê, sit reg op, vee jou mond af, sê dankie, vra asseblief, kom staan in 'n ry, hier is jou bordkos, gaan sit op daai stoel. Ek kan dit doen. Ek kan 'n huis met my hierdie stadium met drie kleinkies hardloop soos 'n militêre compound, gaan nie werk nie. Oupa gaan nie meer gewild wees nie. Hulle gaan nie meer vir die mense daar buite sê, dis my oupa hierdie nie. Hulle gaan nie meer na my aangehardloop toe kom en sê, oupie, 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 dit gaan nie gebeur nie. So daar is een van twee moontlikhede. Jy skep 'n militêre kamp met reëls en regulasies, of jy bou verhoudings wat op 'n ander vlak opereer. So die grootste lewensles wat ek moes leer met my kleinkinders en Annelies, my vrou, het vir my gesê, wil jy 'n netjies huis hê met kinders wat bang is in die huis, of 'n deurmekaar huis met vrymoedigheid, daar is nie middelweg nie. Ek moes besluit op 'n deurmekaar huis met verhoudings. Daar lê planne en pakke, pakke, wartlemoenskyfies op my vloer. Daar's pakkie chips papiere wat in die gange lê. Toe ek gisterand in my bed inklim om te slaap, toe voel ek hier by my voete, hier's 'n paar goed wat, toe sien ek al die chips krinkeltjies. Ons het twee televisies in die huis. Toe ek my gistermiddag gereed maak om lekker te kom sit en rugby kyk, o nee, hier sit Sissa. Sy is nie met Netflix besig. Vra ek vir haar, kan oupa nie asseblief rugby kyk nie, dan kan jy verder kyk, toe sê sy nee, oupa. Kan iemand vir my sê wat die telling gister was, want ek weet nie. Weet jy wat doen God? Wat 'n mensehart het, die liefhebber van mense, hy kom sit by jou en hy bou verhoudings. Kyk na die fantastiese woorde wat daar bo geskrywe staan. Ons Skepper God is betroubaar, hy sluit verhoudings, en dan sê hy, ek het jou op jou naam geroep, ek hou jou vas, ek beskerm jou. Ons is nog nie heeltemal gereed om hierdie storie te vertel oor wat met ons kleinkind gebeur het op Oliver Tambo, toe hulle teruggekom het. Die rit kon in 'n tragedie geëindig het, as God nie daar was nie. So die pad wat hy hiervan verder met jou loop, as hy bou met jou verhoudings. Ken hom, hy ken jou, praat met hom oor jou hartseer, oor jou toekoms, oor jou blydskap, lees jou Bybel, bid, moet nie bang wees om vir ander mense te sê, maar ek is 'n Christen, ek glo in die Here. So ek het begin met hierdie totale uitspansel, van hoe groot hierdie uitspansel is, God het hom gemaak. Maar daai selfde God kom planeet aarde toe, wat kom doen hy daar? Hy kom bly by ons, hy kom loop 'n pad saam met ons. Die Heilige Gees bly in jou binneste. En dis hoe God en die Seun in ons teenwoordig is, deur sy Heilige Gees, loop 'n unieke pad met die Here. So gistermiddag toe sien ek hier verdwyn Sissa, maar ek hoor sy praat die hele tyd, en vraag van Ries, wat gebeur in die kamer? Toe sê sy, nee, dis me time. Vra van hom, wat beteken me time? Nee, sy is nou besig met dat dagboek, nou skryf sy alle stories in dat dagboek. Ek sê van hom, sy kan nie skryf nie. Sy Andrie sê, ja, sy maak syke driehoekpuntjies. Maar dis al me time. Verstaan jy die unieke pad wat jy met die Here kan begin loop? Vat jou dagboek, skryf jou dagboek. Dis jou me time met die Here. Somtijds gaan stap jy net, jy alleen. Dis jou me time met die Here.
Soms stem in jou kar en daar ry jy in hierdie verkeer, jy alleen, dis jou me-time met die Here. Dis wat hierdie woordjie bo beteken. Ek bou met jou 'n verhouding. Ons praat van me-time. Wat hy baie duidelik sê, hy wil die eerste en die laaste in jou lewens wees. Hy deel sy eer en sy lof met niemand. Daar is geen manier dat God bereid is om naar te al hierdie goed geskep het. En die lof en eer kom in hom toe. Niemand het dit geskep, nie God het dit geskep. Maar weet jy wat het jou ook geskep? Hy deel sy eer met niemand nie. En daarom moet jy op hierdie stadium in jou lewe 'n eenvoudige besluit neem. En dis wie is die fokuspunt van my lewe? So eenvoudig is dit. Daar kan net een fokuspunt wees. Dis die Here. Aan hom kom toe die lof en die eer. En dit deel hy met niemand. Ek is by die laaste punt. Hy sê, ek kondig nuwe dinge aan. Wat ek vroeër aangekondig het, het plaasgevind. So die God, wat die heelal geskep het, wat aan jou die lewe gegee het, wat 'n verhouding met jou bou, wat in die sentrum van jou lewe wil inskep, wil saam met jou kom sit en beplan vir 2025. Vat jou almanak, vat jou dagboek, in hierdie verhouding met die Here begin om met hom te praat. Dan sê vir die Here, ek is gereed vir nuwe dinge in 2025. Dan begin jy om dit een vir een vir een neer te skryf. Die drome en die ideale wat die Here vir jou het, is net die beste. Wat was die nuwe dinge gewees wat hy vir Israel aangekondig het? Die nuwe dinge. Julle gaan terug Jerusalem toe. Die stad gaan weer opgebou word. Die tempel gaan uit die ruïnes rys. Julle gaan 'n nuwe lewe hê. Raak vir 'n oomblik stil. Dink aan jou lewe die afgelope tyd. Dink aan die ruïnes in jou lewe. Mure wat platgeval is. Drome en ideale wat vernietig is. Baie belangrike persone in jou lewe wat nie meer daar is nie. Dis deel van die ruïnes van die lewe. Vir julle wat gaan julle eksamens een van die dae skryf, dink oor jou eie persoonlike lewe. Wat is jou drome en jou ideale vir 2025? Moenie gaan na 2026 nie. Die Here sê voor ek dit te aankondig, laat ek dit reeds gebeur. Ek wil vir jou geleentheid gee terwyl jy die tafel gereed maak, om net sommer met iemand langs jou te praat, en vir daai persoon te sê, jou dagboek 2025, wat is dit? Diakens, jy kan so lank vorentoe kom asseblief, om vir my die nagmaalstafel gereed te maak. En dan wil ek hier met julle maar net 'n bietjie na mekaar toe praat, het draai. Kom en staan ook vir die geloofsbelydenis. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, onse Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk,
die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Baie dankie, jy kan maar sit. En dan gaan ek vir Bernard vra om vir ons die tafelgebed te doen. Bernard, vat vir my een van die mikrofone daar asseblief. Kom ons sluit dan ook die oë vir die tafelgebed. Onse Here en Hemelse Vader, ons wil U net loof en prys, Here. Baie dankie dat ons as 'n gemeente weer vanoggend by mekaar kan kom om die nagmaal te vier. Here, dat U met ons bemoeienis gemaak het, dat U vir ons 'n nuwe toekoms geskep het, dat ons deel kan wees van hierdie wonderbaarlike skepping wat U geskep het. Hemelse Vader, laat ons altyd met dankbaarheid terugdink aan wat U vir ons gedoen het, ook aan die kruis, maar dat U opgestaan het, Here, en dat U lewe en ons daarom tot in ewigheid sal lewe. Hemelse Vader, dat ons, waar ons ook vandag hier, sal uit mekaar gaan en weer terug gaan in die lewe en gaan werk, dat ons daar ons lig so laat skyn, dat mense sal weet, ons is U kinders, U het ons gekies om deel van U skepping te wees en dat ons 'n verskil sal maak, ons lig sal laat skyn. En ons dink ook so, Hemelse Vader, aan elkeen in ons gemeente wat siek is, en ons dankie vir mense wat geopereer is en met wie dit beter gaan. Ons bid so dat U so met ons wil wees die res van die dag, en ons vra in die naam van ons Here Jesus Christus alleen. Amen. Amen. U word elkeen uitgenooi om deel te neem aan die nagmaal, en ek vra vir die diakens om vir ons asseblief dit uit te deel. God het in sy almag en in sy wysheid 'n totale heelal geskep. In hierdie heelal het 'n klein planeet kom plaas, die planeet Aarde. Op hierdie planeet Aarde het hy aan jou die lewe en die asem gegee. Van daardie moment af gaan jou lewe nooit weer dieselfde wees nie, jy gaan nie ophou met bestaan nie. Maar hy weet dat ons stikkende mense is. En daarom het hy ook sy hart en sy empatie en sy liefde vir mense vir ons kom wys. Hoe het hy dit gedoen? Nie net as die barmhartige Samaritaan nie, maar deur sy seun wat in die kruis gesterf het. Dieselfde instrument wat hy gebruik het om die heelal te skep, sy seun. Dieselfde instrument kies hy om vir my en vir jou die ewige lewe te hê. Soos ek hierdie stukkie brood voor jou oë breek, is die liggaam van Christus gebreek op Golgotha. Daar het sy bloed gevloei, so dat ek en jy vir ewig kan lewe, en hy ook vir jou nuwe toekoms kan gee. Eet die brood. Hier is die wynbeker, soos ek hierdie wyn voor jou oë in hierdie beker gooi, het Jesus se bloed gevloei op Golgotha. Soos wat sy bloed gevloei het, het hy jou skoon gemaak, jou gereinig, jou geheilig. Het hy vir jou wat geen toekoms gehad het nie, 'n fenomenale nuwe toekoms gegee. As jy die wynkelkie drink, sê vir die Here dankie vir die nuwe toekoms wat hy vir my gee. Ek wil jy moet saam met my staan vanoggend vir die dankgebed. En dan haak julle as gesinne en as families by mekaar in. Kom ons staan. Dankie Here dat ons in hierdie oomblik kan bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige,
die skepper van die hemel en die aarde. U het 'n fenomenale skepping in tot stand gebring. Ons sterrestelsel, ons sonnestelsel. En daar is 'n baie klein planeet, die planeet aarde. En op daardie planeet het u vir elkeen van ons lewe en asem gegee. U het met elkeen van ons 'n verhouding kom bou met die beloftes. Ek staan by jou, ek ken jou op jou naam, ek hou jou vas, ek help jou, ek gee jou nuwe krag. Maar in boonbehalwe, sê u vir elkeen wat 2024 en 2025 betref, die dinge wat ek in die verlede aangekondig het, het gebeur. Ek kondig nuwe dinge aan. Ek is die eerste en ek is die laaste. Ek is die Alfa en ek is die Omega. Ek is die begin en ek is die einde. In hierdie oomblik, Here, gee ons 2025 vir u, vir ons skoolkinders, ons studente, ons jongouers, ons ouer mense, elke lid in hierdie kerkgebou. Jy ken ons behoeftes, jy ken ons pyne, jy ken ons hartseer, jy ken ons vrae. Jy ken ook ons gesondheid. Dankie dat ons in hierdie oomblikke in afhanklikheid voor U kan neerkniel en buig. En dat ons al hierdie dinge kan gee vir die God wat die hemel en die aarde geskep het in sy almag en in sy wysheid. Here, met dieselfde groot krag wat U geskep het, skep ook vir ons 'n nuwe toekoms. Amen. Ons gee geleentheid vir die dankoffer en daarna sluit ons af met 'n pragtige loflied. Die God wat die hemel en die aarde geskep het in sy wysheid en sy almag, openbaar homself as God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees. Soos hy die skepping geseën het, wil hy ook vir jou seën. Kom ons hak by mekaar in en ontvang inderdaad die seën van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Die liefde van God ons Vader, wat beloof om vir jou 'n nuwe toekoms te gee, en die genade van Jesus Christus deur wie dit gebeur, en die inlewing en die meewerking van die Heilige Gees wat jou vergesel in hierdie tyd, is en bly, en sal vir ewig met jou wees. Amen.